Hallo jullie en welkom bij ons eerste episode van Where Brows Go in jouw taal. Mijn naam is Aldo en ek is Nico en hier is ons Tuis in die Huis sessie. So sê my Nico. Yes. Wat maak jy? Ek drink my koffie. Nee man, ek bedoel, wat maak jy? Soos om, wat maak jy in jou lewe? In my lewe? Ja. Wel, ek is maar redelike besige ouer. Ja. Sal jy dit kon sê nie? Ja, sê. Wat doen jy? Wel, dit begin gewoon in die oggend soek opstaan. Ja. Myne begin ook daar. Gewoonlik. Dan is daar iets met kos te doen net na dit. Kos? Yes. Is daar kos wat nou lang vandag hoor? Dan gaan stoot ons een bykie eister my ou. So jy gym? Ons gym ou, ons gym. Jy lyk bykie klein vrouwtjie wat gym hoor. Hey. Sal maar hoor. Jubel, my dag begin ook in die ochend. Ek borsel eerst my tanden, net so buiten kan die swembad. Altyd met die fresh Colgate. Ja, altyd. Colgate, altyd. Die pakkie my nie, moet nog nie oop wees nie. Colgate Optic White, vir die mooie smile. En dan na dit, dan krijg ek my kos in. Ek maak altyd een degelike maaltijd vir ontbijt, want ontbijt is die belangrikste een. Yes. De dames, ek is Italiaans by hart. En jy weet maar soos enige Italiaanse vir jou sal sê, as hulle is goed met kos maak. So, ek sta nou hier by die braai. Maar mens weet, Italiaanse kos, dit begin nie by die braai nie. So wat ons eerste doen is, ons sit, en ons kyk uit hoe die braai lyk, jy weet. Ons kyk het van afstand. Ok, so ek het na die braai uitgekyk, hy lyk skoon, mooi gewas. Maar ek gaan hom nie gebruik nie. Ja, die ding van die Italiaanse kos is jy werk lekker en jy werk vinnig. En letterlik, soos in 'n oogwink, is jou kos in jou hande. En jy kan begin eet. So ek het letterlik 'n spaghetti bolognese gemaakt met tagliatelle. Buon appetit. Was my vurk? Ja, daarna dan gaan gym ek ook wil. Ja, dan sak ek af en ek doen push-ups en alles goed. Push-ups. Maar eers, my eers. Dan drink ek my protein shake. Yes, belangrik. So ek kan nie push-ups doen sonder my protein shake nie. So ek gebruik hierdie ou billetjie, Nutri-Tech, it's a whey protein. En dit is die American Cream Soda flavor. Nou boys, laat ek net gauw ernstig wees met julle. Hierdie proe precies soos 'n steady stampie. So ek het lekker my laafet waterkies hier binnen. En ek hap so 1.5 scoops in. Jy weet, net om het interessant te hou. Het is my hond daar in die achtergrond. En ons hap so 1.5 scoops in. Lekker! Kijk, boys, belangrijk proces. Kom eens begin skit. So ek het nou een propie op. Soos ek gesê het, belangrike ding. Is die skitaksie. Geen lekkasies, geen niks nie. Ons begin skit, boys. En onthou, hierdie proe precies soos 'n steady stampie. Maar as hy, dat hy val waar hy wil. Enig iets anders, wel ek studeer so'n bykie op die oomlik, my ou. Mens moet slim raak ook. Is dit? Yes. So jy pak die boeken ook aan? Pak hom aan. Wat studeer jy? Ek studeer personal training, my ou. Personal training. Oh, it's personal training. Persoonlik. Is dit nou soos gym training? Yes. Oh, okay. Nie kos maak of iets nie? Nee. Okay. Partykeer moet mens ernstig wees. Ek is ook in die training afdeling, maar ek train mens om te dans. Te dans? So ek doen choreografie werk en alles ek goed. Ja, somtijds is dit een tawe sport. Tawe ene hoor, ja, ken daar ene. Ja, maar dis nou ook nou nie al wat ek doen nie, weet ek. Tenminste, meisie. Hoe is dit? Ja, ons neem gereeld Snapchats voor toe so. Hoe is dit? Ja. Goed man, goed. Ja, is my lewe. Ek het ook een meisie. Narig? Yes, en sy
Ik zoek een meisje wat my lekker sterk maak, jy weet. So iemand wat my gaan help sterk word en my sal laat groei, jy weet. Is dit nou jou meisje? Ja. Is dit, neem jylle ook Snapchat foto's op? Altijd, ja man, wat denk jy? Sure. So, vandag is ek net lus vir Via en Chill. Hoi jylle, onthou om te like en te subscribe aan Where Bros Go in jou taal.